Goeiemôre graad 11s. Geskiedenis les 9. Ons is nog steeds besig met Afrikaner nasionalisme en vandag kyk ons verder na godsdiens, opvoeding en dan nou die politiek. Nou as ons gaan kyk na hoe die die regering godsdiens gebruik het om hierdie Afrikaner nasionalisme tot stand te bring. Nou aanvanklik tydens die 19de eeu was daar 'n pragmatiese eerder as 'n ideologiese beskouing oor rassesegregasie. Nou die rassesegregasie is beskou as 'n harmonieuse metode van beheer oor 'n heterogene land. Nou na die 20ste eeu se so ekonomiese depressie het hierdie houding verander, ook teenoor onderwys en arbeid. 'n Nuwe groep arm blankes, meestal Afrikaners, het tevoorskyn gekom. Ons sal onthou die in 1930s depressie waar die Amerikaanse aandele beurs gefal het en dit het toe nou so die hele wêreld geraak het. Nou in Suid-Afrika was daar geen uitsondering geweest aan nie. Die mense was arm, daar was nie kos om te eet nie. Die regering moes iets doen om hulle te help. Nou die betrokkeheid van die kerk, die beleid van segregasie soos aanbeveel deur die Afrikaners en al kerk. Dis die heilige roeping van die kerk om om te sien nou die duisende arm wit mense in die stede wat 'n verlore stryd voer in die huidige ekonomiese wêreld die, die toepassing van segregasie sal ook lei tot die vestiging van aparte gesonde stede vir nie blankes waar hulle sal kan ontwikkel op hul eie manier om hul eie instellings te vestig en later hulself te regeer onder die voogtuigskap van wit mense nou Die Afrikanerstaat was 'n 'n Christelike beskawing. Dit was nie snaaks geweest om almal Sondag in die kerk te sien nie. Ehm um, en meeste mense het na die NG Kerk toe gegaan. Die Afrikaner het dus 'n goddelike reg gehad om afsonderlik te bly en oor die omliggende swart nasies wat nie as deel van die vol beskou is nie te heers. Dis die boodskap wat in die kerk vir die mense gegee is hulle het die reg om te regeer oor hierdie land Suid-Afrika wat God vir hulle gegee het en nou die NG Kerk was die belangrikste instelling in die daarstelling van Afrikaner nasionalistiese identiteit. Soos ek gesê het, meeste mense in Suid-Afrika het na die NG Kerk toe gegaan. Dit was snaaks om na 'n ander kerk toe te gaan. Die NG Kerk het deur die 19de eeu morele en maatskaplike sekerheid aan afgeleë Afrikaner boere gegee. Later het die gemeenskappe herskep vir duisende ontwortelde arm Afrikaners in die stede. Die kerk het gesinswaardes versterk en ingeskerp. Was ook die idee dat vroue volksmoeders, moeders van die nasie moes wees, wie se plig dit was om baie kinders te hê en hulle as nasionaliste, patriotiese Afrikaners groot te maak. Dit was soos wat dit in ander dele van die wêreld in die 18de en laat 19de eeu gesien is vroue was daar gewees om by die huis te bly. Hulle was nie geregtig op enige uitspatte vryhede nie. Die vrou se plek was by die huis om kos te maak, kinders op te pas en hulle groot te maak sodat hulle volwaardige Suid-Afrikaanse burgers kon word. Nou dit is 'n bietjie teenstrydig met hoe dit gewerk het tydens byvoorbeeld die angloboereoorlog en voor dit die groot trek die vrouens van die groot trek het dikwels self die waans gevat en getrek met die angloboereoorlog toe die mans gaan veg het het die vrouens die boerderye aan die gang gehou hulle het self geboer hulle het self geveg ook as hulle families in gevaar was En met hierdie het ons 'n swakker vrou gesien wat in Suid-Afrika voorgekom het omdat hulle plek in die agtergrond was. Hulle was nie noodwendig swak geweest nie, maar hulle bydra tot die samelewing was dalk 'n bietjie swakker geweest. En deesdae het dit nou weer heeltemal verander. Vrouens wil gaan werk. Vrouens wil nie net by die huis sit en kinders grootmaak nie. En dan Julle weet self in vandag se ekonomiese omstandighede verdien vrouens baie keer meer geld as mans. Nou al hierdie invloede en faktore het die Afrikaner gedryf na eksklusiewe nasionalisme. Nou, dit het Afrikaner nasionalistiese leiers soos Malan genoeg wit ondersteuning gegee om die 1948 verkiesing mee te wen. Ons die Malan waarvan ons praat is dan nou Dr D.F. Malan. Maar 'n belangrike gebeurtenis het in 1938 plaasgevind wat die ontleikende Afrikanernasionalisme gekataliseer het in 'n kragtige verenigde mag. Nou dit was gewees die EUV-feesviering van die Groot Trek. Nou die Groot Trek wat plaasgevind het in 1838. Nou die EUV-feesviering van die Groot Trek het die volgende behels Een van die grootste en invloedrykste kulturele gebeurtenisse wat die ideologie van Afrikanernasionalisme gesmee het, was die EU-fees viering van die Groot Trek in 1938. Nou daar's nege waans gebou, en elk vernoem na 'n voortrekker held, en dit het met verskillende roetes van Kaapstad af na Pretoria getrek. Mans het hulle baarde laat groei, vroue het voortrekker rokke gedra, dorpe het strate na voortrekker leiers genoem. Waens sê die sosiale sentrum van dorpe is aktiwiteite geraak. Monumente is langs die roetes gebou. Nou op 16 Desember 1938, die 100ste herdenking van die slag van Bloedrivier het die Waens aangekom by 'n byeenkoms van sowat 100 000 mense op Monumentkoppies in Pretoria. Die hoeksteen van die Voortrekker Monument is gelê. Gebeure is gevolg by die media Dat was 'n skryf van 'n weergawe van die geskiedkundige groot trek. Dit is laat lyk like, soos 'n goddelike geseënde verenigde beweging vanuit verkore volk onder buitelandse onderdrukking onderweg na vryheid deur die gevaarlike binneland. Die nasionaliste het dit beskou as die ontwaking van die lang onderdrukking van die Afrikaner nasie onderweg na vryheid. Nou net vir interessantheid die voortrekker monument is gebou met geen staats fondse nie. Dit is als privaat ingevorder en met die 100ste herdenking het hulle dan nou ook die hoeksteen gelê van hierdie voortrekker monument. Hy is die monument is dan ook voltooi in 1949 en sy opening het in 1950 plaasgevind. Die totale koste van hierdie gebou wat ontwerpers deur Gerard Moorduyk was gewees 750 000 pond. Nou dit is 'n aardige bedrag geld wat ingesamel is vir die bou van hierdie monument. En Gerard Moorduyk toe hy om ontwerp het, het hy gesê hy wil 'n monument vir die Afrikaner nasie ontwerp en laat bou wat vir 'n 1000 jaar sal staan. Nou enigiets van julle wat al by die Voortrekker Monument was en die sandsteen gebou sien gesien het, kan dink dat daai gebou vir 'n 1000 jaar lank daar sal staan. Nadat nou, Afrikaner nasionalisme inbeer onderweg na apartheid in gedurende die 1940s het hierdie Afrikaner nasionalisme daartoe gelei dat die nasionale party die verkiesing gewen het met D.F. Malan as voor, as voorsitter daarvan en jy weet ook dan nou dat hulle in 1948 apartheid as beleid aangeneem het. Nou die nasionale party van D.F. Malan het die ondersteuning van baie middelklas Afrikaners, arm Afrikaners, werkers en kommersiële sowel as klein boere gehad. Hierdie groepe het bedreig gevoel deur die ontwikkelings in die 1940s, veral die groei van 'n georganiseerde swart werkersklas. Nou die rassistiese retoriek wat daarvan af gekom het, die NP het emosionele rassistiese retoriek gebruik soos die swart gevaar en oorstroming na die stede. Hulle het mense bang gepraat, hulle het gesê die swart golf kom na die stede en hulle gaan al die werk vat en mense verdryf. Die NPA het 'n beroep gedoen op al die drie groepe. Wit werkers het meerderdinging van swart werkers gevrees. Wit boere het baie van hulle arbeid verloor toe swart werkers na die stede verhuis het en dan nou ook natuurlik die wit sakelei wat geld sou verloor het indien hierdie ehm um, swart golf sou oorneem. Nou die nuwe beleid soos wat ons genoem het was apartheid die nasionale party se beleid het beloof om die belange van die, al drie groepe te verdedig deur die onderdrukking van swart weerstand ook deur beheer te verstewig en uitbuiting van swart arbeid in die 1948 verkiesing is die verenigde party se beleid deur die nasionale party aangeval deur die gebruik van bangmaak taktieke vir rassistiese retoriek nou die verenigde party die eerste minister was gewees ehm um, Jan Smuts dit was gerig op die neutralisering van afrikaanese weerstand hulle wil akkomodeer meer gematigde eise die rasionele appel tipe verdeling van grond of stede wat swart en wit sou toelaat om in vrede te leef maar swart mense steeds te onderdruk in die verenigde party se beroep op 'n gemeenskaplike suid-afrikanisme was nie sterk genoeg om die emosionele appel van die Afrikaner nasionalisme teen te werk nie. Aan die ander kant was daar nou natuurlik die Nasionale Party van D.F. Malan, en hulle het die beleid van die VP aangeval. Die emosionele appel wat hulle daar gestel het, is wat het wit Afrikaners laat glo dat swart mense hulle sou vermoor en uit die land verdryf indien hulle nie vir die Nasionale Party sou stem nie. 'n Baie meer radikale benadering as die Verenigde Party se benadering. Sonderdanig gaan kyk omdat die apartheid se beleid as suksesvol beskou is om swart weerstand te onderdruk, geleenthede te skep vir wit ondernemings en 'n hoër lewenstandaard vir wit werkers verseker het, het ander wit mense die apartheid se regering gesteun. So die verkiesing is in 1948 gewen deur D.F. Malan se Nasionale Party en hulle het aanbewind gekom met 'n klein meerderheid, nie 'n groot meerderheid nie. Dit was met iets soos 51% dat hulle die meerderheid gehad het. Nou met hierdie oorwinning kon die nasionale party alle hulpbronne van die staat gebruik om die Afrikaner te bevoordeel. Hulle kon nie ekonomiese hulpbronne van die staat gebruik om Afrikaner ondernemings te bevoordeel. Hulle kon ook skole en ander staatsinstellings beheer. So met ander woorde, met die skole kon hulle die kurrikulum aanpas om Afrikaner nasionalisme te laat groei en die NP kon hierdie beheer gebruik om Afrikaner nasionalisme te bevorder kon die politieke mag van die staat gebruik om die eise van ander klasse te onderdruk swart kleinboere, werkers maar ook die swart middelklas. So deur hulle in beheer te plaas kon hulle al die sfere van die samelewing so manipuleer om hulle siening te versterk. As ons dan nog gaan kyk na hierdie bronne, jy kan self deur die bronne gaan lees en dan doen jy ook asseblief die vrae wat daarop volg. Daar is dan nou die tweede gedeelte van hierdie bronne. en nou die vrae wat sal met hierdie bronne gaan. Daar's ons vraag 1, vraag 2 en dan vraag 2.2 gaan aan op die ander kant. En dan vraag 3, 4 en dan vraag 5, die opstel bespreek die faktore wat gelei het tot die opkoms van Afrikaner nasionalisme. Dit is al vir vandag graad 11 se lekker huiswerk doen. Ons sal dit bespreek in die volgende les. Gaan in vrede.